Hi maatjies, dis alweer storietyd. Kom lees en luister saam met my en Tippie. Vandag lees ons Tippie en die kat. Gaan haal jou boekie, dan luister en lees jy saam met my en Tippie. Tippie en die kat. Sigwoorde, vlak 1, boek 4. My. Ek. Vir. By. En die dit wil in is op. Woordeskat, vlak 1, boek 4. Kat. Eet. Gee. Bak. Bed. Sit. Vat. Kos. Lap. Was. Kas. Ek is Tippie. At, kat. S-t, sit. B-e-d, bed. B-a. Bak. K-os, kos. L-ap, lap. K-as, kas. Lees nou self jou Tippie boekie. Het jy jou Tippie boekie mooi gelees? Leer nou verder saam met Tippie. Meervoude. Een kas, twee kaste. Een mat, twee matte. Een bak, twee bakke. Waar sit Tippie die bak neer? Wie sit by Tippie? Vir wie gee Tippie kos? Watter kleur is die kat se bak?
Lees nou self die woorde. Rymwoorde. Doen die oefeninge in jou tippieboekie. Hi maatjies, baie dankie dat julle vandag weer saam met ons gelees het. Tippie se kat is darm 'n oulik, né? Het jy 'n kat? Wat is jou kat se naam? Kyk mooi na jou kat. Sien jou volgende keer. Mooi bly. Lees en leer volgende keer weer saam met Tippie.